Hallo julle, ek is Rika Verreyne, 'n heemraadslid van Koersvas Voortrekker Komando en saam met my hier is die Uile-span van die Voortrekker Koersvas Komando, saam met hulle offisier Jessica Lategan wat vanaand goedgunstiglik haar kombuis vir ons beskikbaar stel sodat ons vir julle die heerlikste watertandgeregte kan maak. So, vanaand wat ons beplan om te maak is Springbok hamburgers. Die Springbok patties wat ons vanaand gebruik in die voorbereiding van die burgers wat ons maak, is gemaak en verskaf deur een van ons uilespankinders. Die patties is voorberei met 'n kombinasie van geheime kruie en speserye, springbokvleis en lekker vet wat verwerk is om vir ons die patties te maak. Saam met dit bedien ons ook ons pikante pink sous. Dis 'n pink sous wat saamgestel is uit alles goed wat jy in jou huis het, so jy hoef nie spesiaal goed te gaan koop nie, maar hy het so 'n tikkie geheime bestanddeel by wat uniek en aan die voortrekkers is. Ek sal vir julle 'n bietjie meer daaroor vertel net nou wanneer ons die resepte bespreek. Saam met hamburgers, wat is 'n hamburger sonder chips? Maar by die voortrekkers bedien ons gesonde mieliepap chips. Daar sit jy. Kyk hoe borrel. En natuurlik is 'n spankamp nie 'n spankamp sonder 'n middernagfees nie. Middernagfees is heerlik want dis gewoonlik iets soets en 'n lekker bederfie as jy op 'n koue nag is. So vandag se nagereg bestaan uit gebakte koeksusters wat ons berei met gaarkoeksusters, room, vanillegeersel en wat gebak word in die oond en daarna bedien word met growwe sout en roomys.